Wat is die korrekte IUPAC naam vir die volgende verbinding? Nou, hierdie vraag is oorspronklik gevra as 'n veelvuldige keusevraag. Maar kom ons beantwoord die vraag sonder om na die opsies te kyk. Jy is meer as welkom om self te probeer om die naam van hierdie verbinding te bepaal voordat die antwoord gegee word. So, wat is ons funksionele groep? Ons het 'n dubbelbinding, so ons werk met 'n alkeen. Ons begin te nommer so na as moontlik aan die dubbelbinding en ons het 'n keuse. Ons kan of hier links van die dubbelbinding begin of daarbo, dit maak regtig geen verskil nie, maar 'n reguit lyn is mooier op die oog. So 1, 2, 3, 4, weer eens, jy kan of opgaan, of jy kan regs gaan, of jy kan afgaan. Ons bly by ons reguit lyn en daar is 5. Nou, kom ons kyk gou-gou. Op die tweede koolstof het ons daar 'n metielgroep. Op die vierde koolstof het ons 'n tweede metielgroep daar en ons het 'n derde metielgroep daarso. So ons gaan werk met 1, 2, 3, dit is 3-metiel en ons moet presies aandui waar almal voorkom. So ons gaan sê dit is 2,4,4. Baie belangrik, jy moet al twee viere daar aandui, koppelteken, 3-metiel. En dan het ons 'n alkeen met 5 koolstowwe, so dit is pent, en dit is op die tweede koolstof waar die dubbelbinding voorkom, dis 'n alkeen, so ons eindig met 'n 1. 2,4,4, 3-metiel pent 2, 1.